Okay, ek wil hê julle moet sien hoe hou Dandré my vas. Moenie dink julle sal val of ek gaan julle verdrink nie. Ek het hom om my lyf. Die water maak jou lig, so maak nie saak hoe swaar of hoe groot jy is nie. Jy sal nie verdrink nie. Ek gaan jou neus toe hou en ek gaan jou 3 keer onderdompel. Maar ek gaan dit vinnig doen. Ek is cool so. Ek gaan dit dalk nie, en ek staan op my toon, so ek gaan al dalk het nie heeltemal reg kry, soos dit moet wees nie. Maar ek sal jou nie laat verdrink nie. Ek wil julle hemel toe stuur. Nie so vanaf nie. Kijk, ek kan dit nie self doen nie, okay. Kijk, dis hoe jy my hand gaan vasthou. Ek het dan daar hier achter om sy lyf, so. Okay, dan gaan ek sy neus toe druk, en dan gaan ek dit doen. Maar heel eerste, dan daar. Op jou eie benijde. En jy gehoort aan my die dan loop oot aan. Loop ek aan jou nou in die naam van die Vader, die Seun, en die Heilige Geest. Sy. Amen. Staan net so, dan wil ek net gaan vir Philip het. Heere, baie dankie vir die voorraad wat ek vanoggend gehad het, Heere, om hierdie kinders deur die doopwater te sit. Heere, dat hulle saam met u gesterf het en saam met u opgestaan het uit die dood as 'n nuwe mens, Heere. Maar Heere, ons weet ook vanoggend dat waar hierdie kinders gaan, waar hulle loop, Heere, omdat hulle nou skoon en wit gewas is en gesalf is wat u is, Heere, gaan die Satan hulle aanval. En daarom kom ek, Heere, en ek bid vanoggend vir elke kind, Heere. Heere, dat die engele aangaan, hulle sal opdrag gee om hulle haar op hulle te trek, sodat die aanslag van die vyand in hulle afgeweer sal word, Heere. Heere, dat die elke dag met hulle sal stap, Heere, dat die hulle insig en wysheid sal gee, Heere, en dat u hulle sal lei en dat hulle sal volg waar u hulle wys op te gaan. Heere, ek weet, ons verdien al hierdie dinge nie, maar ons weet, hier is 'n God van liefde en genade, Heere, en u sê, as ons nader aan u, sal u al nader aan ons, Heere, en so plaas ek aan hierdie kinders dan in u hand, Heere, en vraag Heere, lei hulle, Heere, Jesus, lei hulle. En ek dank u daarvoor in Jesus' naam, en die kinders van die Heere sê, Amen!